Vrienden, baie welkom bij ons dienst wat ons eindelijk ons ambtelijke begin is van ons Pinksterreeks. Wat nou vanochtend begin die reeks en dan slaan ons vanavond natuurlijk oor en dan morgen aand, maandag tot donderdag aand, elke aand 7 uur. 7 uur elke aand en dan ons afsluiting volgende zondagochtend en ook met die nagmaal daarbij volgende week. So, baie welkom, ons sal nou sê wat die skrifgedeelte is wat ons gaan behandel in hierdie reeks. Ja, ons wil net sommer, ek het dit al reeds gesê eindelijk, maar nog nie amtelijk gesê nie, baie geluk sê vir Amory Erasmus wat nou aangewys is as die nuwe saakgelastigde. Wat, Amory, hoe lyk jy? Wat gaan oorneem by Celeste as die Here wil op 1 Julie. Kom ons geef haar een goeie hande klap. Onthou ons bid ook woensdag aan de 6 uur is ons saam bid geleentheid op Zoom, online dus. En is baie welkom om natuurlijk deel te neem. As ons te veel is, jy kan nie eintlik te veel wees nie, maar as ons te veel is, dan deel ons op in groepe. Dat is eintlik maar die gedachte wat, wat ons het. Na die dienst gaan, na die naspel gaan Kirstyn net, Kirstyn ek hoop ek onthou, maar Kirstyn wil net vir u net een mededeling doen, na die naspel, orrel naspel aan die einde van die diens. Ons gaan van die bekende lied 190 sing, na die foto min seen groet, Grote God aan u die eer, eerste twee verse, en dan na die geloofsbelijdenis, selle lied, vers 3, u oor alles God en hoof. Kom ons begin staande saam. Ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Genade en vrede vir julle, van God ons Vader, Jesus ons Verlosser, deur die kracht van die Heilige Geest. Amen. Kom ons bely vanmôre die 12 artikels weer, 12 artikels hardop saam. En dan sing ons vers 3 daarna van hierdie selfde lied. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterwe het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en wat sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterwe het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk.
die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van die sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Sit, baie dankie. Gemeente, ons gaan, nadat ons na die Here se wet geluister het, gaan ons sittende 'n lied van verootmoediging sing. Dis lied 238. Ons sing verse 1, 3, 4 en 5. God, enkel lig voor u gesig, is niks op aarde rein nie. En wat daarop volg, verse 1, 3, 4 en 5. Van lied 238. Vanoggend lees ek vir die voor uit Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte en die plek van slavernij bevry het. Jy mag daarom naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. En jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of vreemdeling by jou nie. Want die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Amen.
ons gaan nou saam bid en daarna gaan ons uit die Heilige Skrif lees en dan gaan ons so sit en sing tweemaal deur die bekende lied 254. Dis 'n gebed. Spreek Heer, spreek Heer, want u dienaars luister. Tweemaal deur na die skriflesing. Kom ons bid saam. Ons bid nou saam. Hoe lief het ons u woning, Here, Almagtige. Here, ons versmag van verlange na die tempel van die Here. Met alles wat ons is, wil ons jubel oor die lewende God. Het gaan goed met die mense vir wie u huis 'n tuiste is. Hulle hou nie op om u te prys nie. Gaan goed met mense wat hulle krag in u vind en graag na u tempel gaan. Vir hulle gaan daar fonteine oop wanneer hulle deur 'n dorre laagte trek en die vroeë reën sy seëninge bring. So roep die psalmdigter dit uit in Psalm 84. Onder die inspirasie van u gees, o Heere. En ons wil het ook vanmôre ons belydenis, hier in ons erediens, ons belydenis kom maak, waar ons hier saam is, maar waar ons ook voorbinding wil doen vir die wêreld waarin ons leef. Ons sien die beelde van die ontsettende konflik in die Midde-Ooste, tussen Jood en Arabier. Here, ons besef dat aan beide kampe van die grens daar ook Christen is. U liggaam is daar, die kerk van Christus is daar. Die kerk van Christus lei ook onder hierdie ontsettende geweld en konflik. Here, ons weet dat u alles in u hand hou. Ons weet dat ook hierdie konflik en baie van hierdie dinge wat gebeur onder die toelatende wil van God. Maar mag ons vra vanmôre, en ons glo dat daar baie miljoene Christene oor die wêreld is wat op hierdie Sondag vra of u nie genade wil betoon en vrede bring nie. En ook vir ons eie land, Here, wat ook maar 'n kookpot is. Waar ons op die rand staan, so verneem ons van 'n derde golf van virus, infeksies, bid ons, Here, vir Suid-Afrika in besonder. En ook in hierdie land is die liggaam van Christus, die kerk van Jesus, teenwoordig. Ons bid, Here, dat u vir ons deur die weke en die maande wat kom mag deurdra. Here, dat u vir ons sal help om waar ons ook al kom met dissipline, al die protokol te handhaaf, om sover as wat dit vir ons moontlik is, veilig te bly. Maar in die besonder bid ons, Here, seën hierdie gemeente. Seën hierdie week wat ons betree, so 'n spesiale week in ons kerklike jaar. Seën die woord van God. Dankie vir die gebed wat opgegaan het laas nag. En baie wat deelgeneem het. Ons dankie Here dat u seëninge in hierdie dinge sigbaar word. En ons bid dat u ook vanmôre se skrif, hierdie klompie verse wat ons lees, ryklik seën. Die uitleg daarvan, die bediening van God se woord, vir die eer van die naam van ons Here Jesus alleen. Nie vir onsself nie, want wat is ons? Ons is onverdienstelik. Maar vir hom. Amen. Ons gaan lees uit Handelinge, Handelinge hoofstuk 9. Broer en suster, ons het in 2019 het ons Pinksterreeks gedoen uit Handelinge 1 tot 3.
Ons het 6 boodskappe in 2019 gewy aan Handelinge 1-3 en verlede jaar het ons hoofstukke 4-8 behandel. Dit was weliswaar op video, omdat ons nie toe samenkomste kon hê nie, maar ons het op 31 Mei verlede jaar het ons hoofstuk 8 behandel. En nou gaan ons rustig voort by hoofstuk 9. Hoofstuk 9 en wil ons graag in hierdie 6 boodskappe, dis nou vandag tot Sondag, wil ons dan deurgaan tot by hoofstuk 14. So ons gaan hoofstukke 9-14 behandel of aan die bedien, bestudeer in die volgende Pinksterreeks. En dan as die Here wil en hy spaar vir ons en ons is nog hier in 2022, dan gaan ons aan by hoofstuk 15. En dan sien ons hoe ver ons kom, want Handelinge is waar oor die Pinksterboodskap gaan en daarom het ek gereken 2 jaar gelede dat dit vir ons kan baat as ons Handelinge deurwerk. So nou gaan ons vir vanoggend die eerste 31 verse lees en dan môre aand as die Here wil net by vers 32 verder gaan deur in hoofstuk 10. So Handelinge 9 verse 1-31. Intussen het Saulus soos 'n besetene voortgegaan om die volgelinge van die Here met die dood te dreig en hy het na die hoëpriester gegaan en van hom bekendstellingsbriewe aan die sinagoges in Damaskus gevra. Sy doel was om al die aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans sowel as vrouens, gevange te neem en na Jerusalem toe te bring. Toe hy op reis naby Damaskus kom, het daar skielike lig uit die hemel op hom gestraal. En hy het op die grond neergeval en 'n stem wat vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u Here? Vra hy. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg. Maar staan op en gaan na die stad toe en daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen. Die mense wat saam met hom op pad was, het sprakeloos gestaan. Hulle het die stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Hulle het sy hand geneem en hom na Damaskus gelei en 3 dae lang kon hy nie sien nie en het hy niks geëet of gedrink nie. In Damaskus was daar 'n sekere volgeling van Jesus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep, Ananias, hier is ek, antwoord hy. Die Here sê, gaan dadelijk na Reguitstraat toe en vra by Judas se huis na 'n man van Tarsus met die naam Saulus. Hy is besig om te bid en hy het in 'n gesig 'n man met die naam Ananias sien inkom wat hom die hande oplê sodat hy weer kan sien. Maar Ananias sê, Here, ek het al by baie mense van hierdie man gehoor en van al die kwaad wat hy die mense aandoen wat in u glo in Jerusalem. En nou is hy hier met volmag van die priesterhoofde om allemaal gevange te neem wat u naam aanroep. Toe sê die Here, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidene nasies en hulle konings en onder Israel. Ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet lei. Ananias het toe gegaan en in daardie huis gekom. Hy het Saulus die hande opgelê en gesê, Saul, broer, die Here Jesus, wat aan jou verskyn het toe jy op pad hierheen was, het na my toe gekom, het my na jou toe gestuur, sodat jy weer kan sien en met die Heilige Gees vervul word. Onmiddellik het daar iets so skille van Saulus se oë geval en kon hy weer sien en hy het opgestaan en is gedoop en hy het geëet en sy kragte herwin. Saulus het 'n paar dae daar by die gelowiges in Damaskus gebly en dadelik in die sinagoges begin verkondig dat Jesus die Seun van God is. Almal wat het gehoor het was verbaas en het gesê, is dit nie die man wat in Jerusalem die mense wat hierdie naam aanroep wil uitroei nie? En het hy nie ook hierheen gekom om hulle gevange te neem en voor die priesters te bring nie? Maar Saulus het al hoe kragtiger begin preek en die Jode wat in Damaskus woon in die war gebring deur te bewys dat Jesus die Christus is. Na verloop van tyd het die Jode saamgesweer om Saulus te vermoor, maar hy het van hulle plan te hore gekom. Dag en nag was hulle by die stad se poorte op die uitkyk om hom dood te maak, maar sy medegelowiges het hom een nag geneem en in 'n mandjie laat afsak deur 'n opening in die stadsmuur. Saulus het na Jerusalem toe gegaan en het probeer om daar by die volgelinge van Jesus aan te sluit, maar almal was vir hom bang, omdat hulle nie kon glo dat hy 'n volgeling van Jesus is nie. Barnabas het hom echter oor Saulus ontferm en hom na die apostels gebring.
Hy het vir hulle vertel hoe Saulus op die pad die Here gesien het, en dat die Here met hom gepraat het, en toe hy Damascus openlik die naam van Jesus begin preek het. Saulus het toe oral in Jerusalem saam met hulle rondgegaan en openlik in die naam van die Here gepreek. Hy het ook met die Grieks sprekende Jode gepraat en met hulle geredeneer, maar hulle het hom probeer vermoor. Toe die gelowiges het agterkom, het hulle hom na Caesarea geneem, dis by die kus, en hom daarvandaan na Tarsus gestuur. In die hele Galilea, Juda, Judea, Galilea en Samaria het die kerk 'n tyd van rus en vrede beleef. Die kerk het gevestig geraak en in gehoorsaamheid aan die Here gelewe. Die kerk is deur die Heilige Gees versterk en die ledetal het toegeneem. Ons lees tot sover saam uit God se heilige woord. Kom ons sit so, dan sing ons hierdie gebed twee keer weer. Ek ken byna nie een van u se volle lewensgeskiedenis nie. Ek ken so 'n bietjie van die meeste van julle. Maar beslis nie almal se storie nie. En sonder twyfel het almal van ons wat hierso is vandag al die een of ander ingrypende dinge beleef. En toch, al ken ek nie vir u so goed nie, kan ek vir u sê, wat die mees betekenisvolle gebeurtenis in die lewe was, indien die vanmôre werklike Christen is, dan was die mees betekenisvolle gebeurtenis in die lewe, toe die verheerlikte Here Jesus met u ontmoet het. En toe u die sekerheid ontvang het, dat u siel uit genade gered is. Die apostel sê in Romeine 8 vers 16, die Heilige Gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Die mens met wie hy ontmoet het, het die sekerheid ontvang. Dit is die mees betekenisvolle gebeurtenis wat in u lewe plaasgevind het. Omdat dit alles verander het. Daar sonder sou u en my lewe vanmôre totaal anders gewees het. Ons hele lewens uitkyk, ons gedagtepatrone, ons gesindhede, ons optrede, ons prioriteite, ons aptyte, ons hele koers van ons lewe, ons ewige eindbestemming, alles sou anders gewees het. Dit beteken nie dat ons almal se bekering op dieselfde manier moes plaasvind as die van Paulus nie. 'N mens kan maklik Handelinge 9 lees en jy kan ontmoedig voel wanneer jy hier lees van hierdie dramatiese, hierdie hoorbare stem, hierdie lig uit die hemel en sovoorts. Moet dit met my ook gebeur? Wel, Paulus skrywe vir sy
jonger collega Timotheus in 2 Timotheus 1 vers 5, en dan sê hy vir hom, vir Timotheus sê Paulus, maar die geloof wat jy in die Here Jesus het, dit het ook jou ma en jou oma gehad. Met andere woorden, hy sê vir Timotheus, die geloof wat jy van God ontvang het, het eindelijk deur die verbond na jou toe gekom. Streng gesproken is dit nie eindelijk slechts Paulus' bekering wat in Handelinge 9 beskrywe word, maar dis eindelijk sy roeping tot apostel wat hier beskrywe word, alhoewel die twee saamgeval het. En onthou, een mens moet het vergelyk wat jy hier lees, moet jy vergelyk met Handelinge 22, waar hy weer sy getuienis van sy ontmoeting op Damascus pad met die Here weer daar gee, en jy moet die twee met mekaar vergelyk. En as jy Handelinge 22 lees, dan sal jy sien dat Paulus se eindelike toekering tot Christus het eers plaasgevind nadat Ananias vir hom die weg tot saligheid duidelik gemaak het. En sommer net so tussen hakies kan ek tong in die kies sê, eintlik nie tong in die kies nie, want die skrif sê dit, maar kan ek vir u sê dat hy eers gedoop is en toe die naam van die Here aangeroep het tot vergifnis van sonde. Dit lees ons in Handelinge 22 vers 16. Die volgorde was net omgedraai as wat ons gewoonlik hoor. En interessant ook, hy het gestaan. Ons het hier gelees en jy lees het weer by Handelinge 22 dat hy in 'n staande posisie gedoop is in Ananias se huis. Hy moes staan om gedoop te word. Ons het dit ook hier gelees. Nee, die Here werk ongetwyfeld op verskillende maniere met verskillende mense. Sommige mense kom plotseling tot die Here en partykeer onder veel emosie. Ander weer kom tot die Here deur middel van 'n geleidelike proses. Ander kom tot die Here deur middel van die opvoeding in 'n waarlike Christelike ouerhuis binne die heilige kring van God se verbond. Byvoorbeeld Samuel. Hoe dit ook al plaasvind, broers en susters, is nie so belangrik as dat dit plaasvind nie. En nog meer belangrik wat ons in hierdie gedeelte vanmôre gelees het, is die lewensverandering wat dit meebring. Paulus sê in 2 Korinte 5 vers 17 dat die wat in Christus is, is nuwe skepsels. Hulle is heeltemal oorgemaak. En dit het 'n enorme effek op 'n mens se lewe. Daar is een manier, vriende, hoe alle Christene se bekering met Paulus se ooreenstem. Nie in die manier nie, maar in die transformasie wat dit tot gevolg het. Die lewensverandering wat dit tot gevolg het, is dieselfde. En ek wil hê dat ons na hierdie 31 verse vanmôre net kortliks kyk, deur vir jou op drie sake, drie aspekte te wys, wat ek so maklik vir u gaan maak, ek gaan dit net noem, ek gaan dit net so noem, die man wat Saulus was, dan tweedens die man wat vir Saulus ontmoet het, en derdens die man wat Saulus daarna was. Die man wat Saulus voorheen was, die man wat met hom ontmoet het, en derdens, wat hy daarna was. Ons gaan na daardie drie punte kortliks kyk in die woordbediening vanoggend. Kom ons begin dan met die man wat Paulus voorheen was. Hy was eers Saulus, hy het later sy naam verander na Paulus. Die man wat Saulus voorheen was, dis nie die eerste keer wat ons natuurlik nou vir Saulus in Handelinge ontmoet nie, ne? Ons het het verlede jaar behandel by die Pinkster, dit is baie lang terug, jy kan nie dit meer onthou nie, so laat ek dit vir jy herinner, jy gedee verfris, in hoofstuk 7, sien ons vir Saulus, waar hy wonderlik daar, instemmend daar sit, terwyl Stefanus gestenig word, met klippe doodgegooi word, sit hy daar, ja, dis die regte ding, wat hier nou plaasvind, hy keer die moord goed. En in Handelinge 8 sien ons hoe hy deel is van die vervolging teen die Christene, hoe hy die Here se gemeente verwoes, hoe hy gehelp het om die volgelinge van Christus uit hulle huise uit te sleep en na die gevangenis te neem. Hy was vol haat, hy was 'n wreedaardige tipe van haat.
in hom teenoor die Christene. Hy was nie net tevrede om Jerusalem skoon te maak van Christene nie. Hy het 'n wyeer visie gehad en daarom sien ons hom in hoofstuk 9 op pad na Damascus om die gelowiges wat daar is ook te vervolg met die goedkeuring van die hoë priester. Die ironie is, vriende, dat sy ywer aangevuur was deur sy opregte begeerte om God te dien. Ja, jy het reg gehoor. Paulus Saulus se opregte begeerte om God te dien was die motivering agter sy dade, want onthou hy was 'n fariseer en die fariseers was nie monsters nie. Die fariseers was die kerkleiers van daardie tyd. Hulle het gestrewe om die wet tot die letter te onderhou. Hulle was vol passie vir God. Maar hulle het vir Jesus as Messias en verlosser verwerp. Want hulle die fariseers en die jode oor die algemeen het dit gesien as iets godslasterlik om 'n blote mens as God te aanbid en hulle het gesê dis toch laster en 'n lasteraar moet sterf. Dis hoekom hulle vir Jesus doodgemaak het. Want Jesus het gesê in Johannes 10 vers 33 dat hy wat 'n mens is ook God is. Het jy gehoor da? Het jy gehoor da? Wat 'n laster kom uit die man se mond? Hy is toch net 'n gewone man. En toe kom die Christene later en die Christene aanbid hierdie Jesus as God. En daarom het hulle die Christene vervolg en doodgemaak omdat hulle 'n mens as God aanbid. En daarom was Paulus so vol haat teenoor die Christene. Dit was juist omdat hy so 'n toegewyde fariseer was. Dis juist omdat hy gedoen het, hy doen vir God te guns deur van hierdie klomp ontslae te raak. En toe skielik gebeur die onverwachte. Hierdie man, vir wie Saulus so haat en wat hy so vervolg, kom en hy gee vir hom 'n uitklop hou uit die hemel uit. Hy arresteer as het ware vir Saulus uit die hemel uit. Hy is toe al die tyd nie net 'n mens nie, soos ons donderdag aand gesien het. Hy is toe al die tyd nie net 'n man, 'n mens nie. Hy is wie hy gesê het, hy is, naamlik hy is die seun van die lewende God. Jesus die Christus. Eindelijk is daar 3 weergawes van Paulus' bekering en handelinge, behalwe vir hierdie hoofstuk 9, waar hy, is daar ook in hoofstuk 22, nog 'n weergawe, waar hy self voor die skare in Jerusalem getuig, en dan is daar 'n derde ene ook, nee, waar is die derde ene? Waar in hoofstuk 26, waar hy voor koning Agrippa getuig. En wanneer hy met Agrippa praat in hoofstuk 26 vers 14, dan sê hy dat die Here vir hom iets meer gesê het toe hy daai stem uit die hemel gehoor het. Die Here het gesê, Saul, waarom vervolg jy my? En dan sê hy in hoofstuk 26, sê hy, die Here het toe ook gesê, dis hard vir jou om teen die prikkels te skop, hè? Dis hard vir jou om teen die prikkels te skop. Prikkels beteken in die Grieks, 'n sambok, 'n karwats waarmee jy 'n dier aanpor. Daai karwatsie waarmee jy die perd of die donkie of die wat ook al piets. Met ander woorde, lang voor die Damaskuspad ondervinding, het die Here al met Paulus gewerk en het hy prikkels uitgestuur om sy ongeloof in sy hart uit te daag. Ons weet nie wat daar die prikkels was nie, maar ek kan byna my kop op 'n blok sit vanmôre dat die grootste prikkel was Stefanus se preek wat hy gesit en hoor het en die manier waarop Stefanus onder daai klippe gesterwe het. Paulus was mos by daar, hy het dan daar gesit. Terwyl die klippe op Stefanus reën, het Stefanus se vertroue op Jesus nie verkrummel nie, sy gesig het geblink en hy het gesê, Here Jesus, ontvang my gees en het sy moordenaars vergewe. En Paulus het die preek van hom is hier in sy kop ingeprent. Ons sien later in Paulus' briewe hoe Stefanus se prediking die teologie daarachter weer opduik. Paulus moes ook die Christene se moed gesien het. Hy moes gesien het vooral hoe hulle mishandel word, hoe hulle vervolg word, maar hoe hulle getalle net toeneem, sê ons gedeelte hier. Hulle het gelei,
maar hulle het net eenvoudig gestaan by die Here en hulle het net eenvoudig meer en meer geworden. Jy sien, dit was prikkels. Die prikkels was sterk op sy gemoed. Die Here het 'n karwatsie gehad, wat hy vir ou Saulus so gepiets het. Kan dit wees, dink hy, dat hierdie mense dalk reg is, dat ek verkeerd is? Kan dit wees, dat daai timmerman seun van Nazareth regtig die seun van God is? Kan dit wees, dat hulle reg is en ek nie? Kan dit wees dat hy dalk regtig uit die dood uit opgestaan het? Want wie is dit wat so vir Stefanus kon vervul met die gees, as het nie Jesus was nie? Dis die goed waaraan hy gedink het, hy sien. Paulus se Damaskuspad ondervinding het 'n lang aanloop gehad. En as mense wat nou vir my sit en kyk, in die gebou, of na hierdie uitsending, wat weet, die Here het met my ook so 'n pad geloop. Hoewel Paulus niks met die Here te doen wou gehad het nie, wou die Here alles met hom te doen hê. Daar het hy sy redding te danke gehad. Tevens die Here het hom heeltemal gekies, nog lank voordat hy wou kies. Vir die Galasiërs sê Paulus later in sy lewe, toe hy vir die gemeente in Galate skrywe sê, en hy kyk terug op hierdie gebeure, dan sê hy in hoofstuk 1 vers 15, dan sê hy, die Here het my voor my geboorte al vir hom op sy gesit. So die Here het hom voor sy geboorte al gekies. Die Here het hom voor sy geboorte al op sy gesit, en toe het hy 'n lang pad, ons weet nie hoe oud hy was by Damaskus pad nie, maar hy het 'n lang pad oor baie jare met hom geloop, en deur al die verskriklike, gruwelike goed wat hy gedoen het, het die Here vir hom die hele tyd met die karwatsie gepiets. En om op die ou einde, toe dit God se tyd was, het God hom ingekatrol. Maar let op, wie kies die Here? Die Here kies die mees onwaarskynlikste kandidaat, die moordenaar, die Christushater, die geweldenaar, die man wie se denke heeltemal toegeskroei is. Daar's nie 'n lig wat in sy hart kon inskyn nie. Dit is hoe 'n mens uit menslik daarna kyk. En dis die belangrike waarheid wat ons hier in die eerste plek moet raak sien, broers en susters, en dit is bekering is regtig moontlik. As het vir Saulus moontlik was, dan is het vir ander ook moontlik, want dis dieselfde Here wat hierdie man se hart verower het, kan dit ook vandag nog doen. Moenie vir jouself sê, ek is te ver hier nie. Niemand kon verder wees as Saulus nie. Moenie vir jouself sê, ach, ek is tevrede met myself, want ek is daarom op 'n manier godsdienstig toch. Saulus was ook baie godsdienstig as fariseer, en toch moes hy tot bekering kom. Skep moed uit Handelinge 9 mense, bekering is moontlik. Ook vir u wat dalk oor iemand anders bekommerd is, wat ongered is, u wat vir iemand anders bid, lank al bid, moenie ontmoedig word as jy na daai persoon se onverskilligheid en hardheid kyk nie. Kyk na God. Moenie na daai mens se hardheid kyk nie. Moenie jou oog op die mens hou nie. Kyk na die Here. Bekering is moontlik. Waarom? Want dit kom van hom wat kies en hom wat onweerstaanbaar werk. Ons sien dit so duidelik in ons skrifgedeelte, is dit nie? Tweedens, kortliks, ek het beloof om kort te gaan. Tweedens, die man wat met Saulus, ons het nou gesien, wat was Saulus voorheen? Nou kyk ons na die man wat met hom ontmoet het. Streng gesproke, eindelijk moet ek vir u sê, twee mans en twee ontmoetings. Het u dit raak gelees in Handelinge 9? Daar was twee mans wat hom met hom ontmoet het en twee ontmoetings. Kom ons kyk daarna, toe die lig op Saulus skyn, 'n verskriklike lig. Toe die lig op Saulus skyn, kon hy nie anders nie. Hy val plat op die grond en hy hoor 'n duidelike stem wat heel waarskynlik in Hebreeus vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Maar hy het nie die Here vervolg nie, hy het die Christene vervolg. Maar die Here sê, nee, vat aan hulle, dan vat jy aan my. Jy vervolg my, waarom vervolg jy my? Weet jy met wie jy te doen het? Wie is u Here? Die woord Here beteken hoogste in bevel, hoogste in rang. Ek is Jesus, wie jy vervolg, sê die Here.
Vat aan my kinders en jy vat aan my. Ek en my gemeente is een. En met daardie woorde word Saulus se lewe permanent tot die dag van sy dood verander. Vir die eerste keer in sy lewe ontdek hy die waarheid oor alles. Hy ontdek die waarheid oor wie God is. Hy sien die God wat hy gedink het as fariseer God is nie. Hy ontdek wie Jesus is. Hy ontdek wie die Christen regtig is. Hy ontdek wie hy self is. Tot 'n minuut gelede het hy gedink, net 'n minuut tevore het hy nog gedink, hy is God se kampioen. En hy is so wonderlik besig om die Here se wil te doen, deur ontslae te raak van hierdie ketterse Christene, wat 'n mens aanbid. Met eens besef hy, o my aarde, ek het al die tyd teen God self geveg. Met eens besef hy, ek is totaal verlore, ek het gedog, ek is God se kampioen, nou weet ek, ek is totaal verlore en op pad na die ewige hel. Maar hy ontdek ook wie die verlosser is, dat hy die opgestane verheerlikte Here is. Gewonder hy val plat op die grond nie, ek sou ook plat op die grond geval het, u sou ook plat op die grond geval het, wat anders, hoe anders. Hy val plat op die grond, die een oomblik is hy so sterk, jy weet, hy is op pad, jee man, op pad na Damascus, niks kan hom stop nie, die volgende oomblik, lee, jy sien, dis as die Here met jou werk, hy breek vir jou in stukkies, man, die volgende oomblik, lee, daar op die grond, gebroken voor die lewende God, aan sy voete, en hy hoor die genadige woorde, wat vir hom sê, staan op, ga na die stad Damascus, want daar sal vir jou gesê word, wat jy verder moet doen. Die man verdien die doodstraf, maar sy lewe word gespaar. Die man verdien die doodstraf, maar hy ontvang 'n tweede nuwe lewe, 'n nuwe roeping. Jy sien, bekering, broers en susters, is gerig. Ek wil jy fokus heeltemal wegdraai, wel, dis nie ek nie, dit staan so duidelik in ons teks. Ek wil jy fokus heeltemal wegdraai van wat ons normaal weg, jy weet, kom ons sê, ja, van kleinse wat ons dink oor bekering, en ek wil vir jy wys, vanmôre, dat bekering eintlik nie gerig is op ons nie. Bekering is eintlik gerig op 'n persoon, en dis Jesus self, omdat hy met jou ontmoet. En onthou die Here Jesus lewe vandag nog presies net soos in Paulus se tyd. Gaan oor 'n ontmoeting met Jesus. Vraag is natuurlik hoe 'n mens kan weet dat jy met hom ontmoet het, nê? Vir Paulus was dit maklik. Hy het 'n lig gesien, hy het 'n stem gehoor. Ek het nie 'n lig gesien nie en ook nie 'n stem gehoor nie, nou wat nou? Die toets is nie die dramatiese nie, broer en suster. Die toets is nie die emosionele nie. Die toets is of ek weet dat die Here vir my persoonlik aangespreek het. En dat ek gelowig daarop gereageer het. En meer nog, dat my lewe op 16 Mei 2021 die bewys daarvan lewer. Dat ek aangespreek is. Dis die heel belangrikste. Ek het al soveel mense in die, ek het nou die dag vir u gesê 35 jaar, maar dis 33 jaar. In die 33 jaar van bediening het ek al soveel mense. Jy weet in die Weermag het ons daai gesprekke gevoer met daai ons honderde geestelike gesprekke in 'n week. En daarna gemeentes, jy weet, en ek het al soveel mense ontdek, dan sê hulle, o, ja, jy weet, as ek dink aan daai kamp en toe ek standaard 6 was, en daai Vrydag aand, daai Saterdag aand, by daai kamp, jy weet, en toe daai vuur brand, en toe daai, jy weet, en toe daai dominee of die wie ook al vir ons gedie en gedaai het, wow, die traan het oor my wange geloop, ek weet dat ek toe tot bekering gekom het. Maar broer en suster, as jy na daai man se lewe kyk, dan kom hy eenmaal 'n maand in 'n erediens. Hy het geen passie vir gebed nie. Hy het geen passie vir evangelisasie nie. Hy het geen passie vir siele nie. Hy doen niks vir siele nie. Nou wat beteken daai kamp dan? Van standaard 6. Volgens die skrif, niks. Waar is die bewys vandag? Het ek die woord van die Here so gehoor, dat ek weet dit is sy woord, waarmee hy vir my persoonlik aangespreek het?
Dis nie net mense woorde nie, was nie die prediker nie, was nie net woorde op een papier in een boek nie. Dit is alsof die Here met my gepraat het. En het ek gereageer, deur na hom te draai in geloof. Saulus het ook een tweede man ontmoet, en hy tweede man was een gewone gelovige met die naam van Ananias, is die tweede man. Jy sien die trotse, selfversekerde opponent van hierdie Jesus, was nou skielik blind, en hy moes gelei word aan sy handkies, in Damascus in, anders kon hy nooit loop nie. Hy was stokblind. Intussen praat die Here met Ananias, en sê die Here vir Ananias om na Saulus te gaan, want Saulus is daar by Judas se huis in Reguitstraat besig om te bid. Die Here weet precies wat hy doen en sy lewe is omgedop. Is dit nie mooi nie, so prachtig. Mens kan die huiwering by Ananias verstaan, nee. Jesus, dink as jy of ek Ananias was. Jy kan die huiwering verstaan, genigtig, almal het geweet hoe berug hierdie Saulus is. Maar die Here sê, gaan, want ek het hom gekies om my naam te verkondig aan die nasies. En om vir baie vir my te lei, baie te lei vir my. En Ananias gehoorsaam die Here, hoe onweerstaanbaar, onverstaanbaar ook al, hy gehoorsaam die Here. En toe hy by Paulus kom plaas, hy sê hande op hom en sê, hoor nou wat sê hy vir hierdie man wat hy geweet het, vervolger van Christus. En hy sê, Saul broeder, die Heer Jesus het my na jou toe gestuur. Sodat jy weer kan sien en vervul word met sy gees. Is nie wonderlik nie? Saul, broeder. Saulus was net nog op pad om mense soos Ananias in die tronk te gooi. En nou hoor hy geen zweempie van veroordeling nie. Net aanvaarding. Broeder Saul. Dieselfde mense wat hy wil vervolg. Nie jare nie. Een kort tykie daarna, verwelkom hom nou as deel van die Heerse familie. Is dit nie sielsaangrypend nie, vriende? Is dit nie wonderlik die bonatuurlijke kracht van die levende Jesus, wat hy kan doen nie? Is aangrypend. Bekering was vir Saulus een ontmoeting met Jesus, eindelijk Jesus met hom, en ook met ander christene. Jou verhouding met ander gelowiges word verander, jy ewe skielik begin jy ander gelowiges lief kry. Jy kan nie die Here Jesus leer ken, sonder om ook tegelijkertijd in 'n verhouding te tree met ander gelowiges wat vir hom leef nie. Die twee gaan saam. As jy christene vervolg, dan vervolg jy vir Jesus. Maar as jy vir Jesus lief het, dan jy die christene lief. En wil jy graag saam met hulle wees, net wanneer en waar jy kan. Daarom het Ananias ondervind, dat hy nie anders kon, as om vir Saul broeder te noem nie, en sy hand na hom toe uit te steek. Halleluja! Dat is maar wonderlik. Laastens kortliks, die man wat Saulus geword het, wat was die bewys dat Paulus se bekering eg was? Ek het nou net vir u gesê, sommer 'n voorbeeldjie gesê, van goed wat ek al baie gehoor het in die bediening. Mense het baie getuienisse en goed, maar dan wonder jy. As jy na die man se lewe kyk, dan wonder jy, was het eg? Hoe weet ons Saulus se bekering was eg? Was dit daai lig? Was dit daai stem? Nee. Dit is nie 'n ervaring nie, broer en suster. Dit is wat daarna gebeur het. Paulus se lewe was omgekeer en hy was met eens passievol om Christus te gaan deel met ander. Hy kon dit nie inhou nie. Dit is net so staan dit in ons teks. Hy kon dit nie, kyk na vers 20, dan staan daar dadelik, hy het nie eers 'n evangelisasiekursus gedoen nie, dadelik, jy sien dit kom uit sy hart, dit borrel, dadelik het hy in die Joodse sinagoges begin verkondig dat Jesus die Seun van God is, en nou moet jy onthou, hy het mense nou net doodgemaak
wat sê dat hierdie man van Nazareth is God. Nou gaan hy en hy preek dat hy God is. Wat een asemrovende verandering. Die vervolger word die prediker. En wat was sy boodskap? Dat Jesus die Seun van God is. Die sille ding wat vir hom nou die dag nog soveel aanstoot gegee het. Hy het gegrol tot aan sy ruggraat om te dink dat een mens God genoem kan word. Dit word nou die centrale inhoud van sy prediking tot die einde van sy leven. Hy aanvaar Jesus se Godheid, soos ons donderdag aand die verduidelik het. Hy aanvaar Jesus se opdrag, dat hy sy naam moet neem na die nasies toe, en onmiddellik begin hy preek. Hy aanvaar die opdrag. Hy aanvaar ook Jesus se lyding met die lang ei. Hy aanvaar sy lyding, want die Here het mos vir hom gesê, die Here het mos vir Ananias gesê, Saulus gaan ly vir my naam, en as hy lankie toe begin het, in dieselfde hoofstuk wat ons gelees het, begin het, het begin sommer daar. Die Jode begin planne maak om hom dood te maak. Wat? Hierdie mannetjie, hy staan nie meer aan ons kant nie. Wat het nou nou het hy na die vyand toe gedraai? Wat? Ons moet 'n plan maak met hom. En hulle maak nie net 'n plan nie, hulle maak ook 'n plan om hom dood te maak, sê die Bybel. Die vervolger word nie net 'n prediker nie, hy word ook 'n vervolgde. En ook in Jerusalem ontvang hy doodstrygemente. Lewenslank, weet ons uit die Bybel, sou Paulus vir sy meester lei, sonder twyfel 'n egte bekering. Sonder twyfel. Dalk was dit die rede waarom hy sy naam verander het na Paulus. Handelinge 13:9 sê dit, ons gaan daarby kom in hierdie reeks nog. Paulus beteken klein. Want hy sou voortaan 'n nederige dienaar van Christus wees. Noem my klein. Dis wat ek is. By die Korintiërs sê hy, ek is niks. Ek is niks. O, vriende, een echte bekering impakteer jou leven. Jy kan nie daarvan wegkom nie. Dit impakteer, al het jy ook geleidelik in die tot Christus gekom in die kring van die verbond. Maar die vrug sal daar wees. Een Christus gesentreerde lewe. Dis die amen, nou gaan ons bid. Hier is die amen. Een Christus gesentreerde lewe. Vandag. Nie laas maand en toe het ek opgehou nie. Nie in 2020 by die lockdown. Woe! Die storie verlede jaar het so met my gewerk. Jy weet, ek het begin Bybel lees, ek het begin geestelike boeke lees, ek het my toegewy, ja man, dit was 'n geseënde tyd, die lockdown laas jaar. Ons het huisgodsdienst begin hou, ons het dit en gedat, maar broer en sister, waar is jy vandag? Waar is jy vandag? Een Christus gesentreerde lewe vandag. Dis wat saak maak. So, ons dis sien dis in die eerste deel van Handelinge 9 om op te som drie kostbare waarhede. Eerstens, die man wat Saulus was. En dit wys vir ons, wat is die waarheid daar? Dit wys vir ons, bekering is moontlik. Tweedens, die manne wie met Saul ontmoet het, die waarheid wat ons daar geleer het is, bekering is afgestem op 'n persoon. En die derdens is, die man wat hy geword het, en die waarheid is, lewensverandering. Lewensverandering. Here God, sien asseblief, seën asseblief
die woord van God wat bedien is vir oggend in ons levens. Seën dit asseblief. En wanneer ons geseën is, stuur ons uit om 'n seën vir ander mense te gaan wees. Laat die evangelie woord tog hard en duidelik ook buitekant die mure van hierdie gebou weer klink. En ons weet, Here, dis ons voorreg om dit te laat weer klink. Engele gaan dit nie doen nie. Net soos wat kerklidmate die boodskap van Handelinge 9 nodig het, so het ook die menigtes daar buitekant die kerk dit nodig. Skenk tog bekeringsgenade. Skenk tog bekeringsgenade binne in die kerkgebou en buitekant die kerkgebou. Ontferm U oor ons gemeente Tafelberg. Vooral ook in die komende week, komende 4 aande, so 'n spesiale tyd in die kerklike jaar, hierdie Pinkstertyd. En Here, waar ons nou verder gaan lees, môre en so aan, die volgende klompie hoofstukke, ag Here, wil U vir ons nie ryklik kom seën rondom die woord nie. Want vir die wat U ken, is daar mos net een ding wat saak maak. Die woord van Christus. Dis my drank. Dis my kos. Dis my lewe. Amen. Nou, terwyl Stefan vir ons die eerste noot gegee het, kan ons maar sing. Stefan, dankie dat jy ons herinner het, ons moet nou sing. Ons gaan nie nou dankoffer opneem nie, ons het wel snapscan, ek wonder of daai prentjie wat lyk soos 'n spinnekop, of hy al iewers sigbaar is, ek sien hom nie hier vanaf nie, Celeste sou hom opgesit het, teen die muur, o daar sien ek hom, snapscan, so lyk hy, so julle kan hom nou gebruik, as julle wil, vir dankoffers, as julle nie kontant wil hanteer nie. Nou, kom ons sing lied, ja, wat een ander lied kan my sing nou na Handelinge 9 as hierdie ene, 493, Jesus neem die sondaars aan, bring dan almal hierdie tyding, die wat op die dwaalweg gaan van die sonde en verleiding, diep is hy oor hul begaan, ach, mag die Here vir my ook so besorgdheid oor siele gee, diep is hy oor hulle begaan, Jesus neem die sondaars aan. So dis verse 1, 3, 4 en 5, lied 493, en daarna die seën, daarna sit ons weer rustig vir die orrel naspel. Ek wil amper sê, Stefan, kan jy nie donderdag aand sin weer speel nie, donderdag aand was al magnifiek, die halleluja koor van Wane weer, die Messias van Handel, maar hy het seker iets anders vir ons. So, dan luister ons daarna, en dan gaan Kirstyn nog met ons praat. Ook nog daarna praat. Ons sing nou.
Als daar iemand is wat ervaren dat die Heilige Geest vandaag met u gepraat het, door sy woord, u is welkom om te komen saam, te kom gesels of voor gebed. Maar ik wil graag voor u aanmoedig, gaan huis toe en gaan praat met die Here. Maak die deur toe en gaan praat met die Here. Neem tijd. Praat met die Here. Wees ernstig met God, want aan die einde van die dag is het al wat zaak maak. Doen dit, wees gehoorzaam. Die genade van ons Here Jezus Christus en die liefde van die Vader en die gemeenschap van die Geest zal met jullie allemaal blij en wees. Amen. Kom maar zitten.